Baie welkom by nog 'n Woensdagwoord. Dankie dat jy saam kuier en saam luister. Dis lekker ook om so saam met jou te wees op hierdie oomblik. Ek wil sommer by jou hoor, wat is jou gelukkige nommer? Baie mense het 'n baie spesifieke nommer wat vir hulle belangrik is en wat vir hulle geluk bring, glo hulle. En as hulle iewerste 'n lootjielys moet invul of hulle naam moet opskryf, dan is dit die eerste plek waar hulle hulle naam gaan neerskryf. Nou die Bybel het 'n gelukkige nommer, ek weet nie of jy geweet het nie, en daardie gelukkige nommer is 41, die gelukkige getal van God se uitkoms. Nou hoekom sê ek so? Die interessante is dat 40 'n baie sterk rol speel in die Bybel, die getal 40. En daar is 'n klomp verhale, regtig baie, waar 40 uitstaan, 40 jare, 40 dae, 40 dae, 40 nagte. Noag se ark het dit vir 40 dae en 40 nagte gereën. Moses het 40 dae op Sinaï gebly en die Israeliete het 40 jaar in die woestyn rondgedwaal. Jesus het vir 40 dae in die woestyn was hy gewees toe die versoekings met hom besig wees daar in Matteus 4. En dan die stad Ninive het vir 40 dae gehad om hulle tot God te bekeer en dat Jona dan die oordeel of die vergifnis sou afkondig. So, as ons gaan kyk na daai 40, wat is die volgende? Is 41. Na 41 dae, na 40 dae, op dag 41 het dit opgehou reën. Op dag 41 het Moses afgekom met die 10 gebooie. Na 40 dae, op dag 41, het Jesus se bediening begin en het die Heilige Gees saam met hom gegaan. Na 40 dae, op dag 41, het die genade vir Ninive deurgebreek. Dag 41 het Jesus in die hemel gaan woon na sy hemelvaart. Vanoggend wil ek jou vra, wat is jou 40? Dalk gaan jy op die oomblik deur 'n woestyntyd. Jy voel verlate, jy wag, maar dit voel of daar nie antwoorde is nie. Jy's moeg, jy's uitgeput, jy's deurmekaar, dit voel of jy ronddwaal en jy kry nie jou rigting nie, soos die Israeliete vir 40 jaar in die woestyn. En jy vra, hoe lank nog, Here? 1 Korintiërs 10, as ek uit die boodskapvertaling lees, vers 13 sê, die versoekings wat oor julle kom is dieselfde as wat enige ander mense teekom. God sal julle nie in die steek laat nie, maar doen wat hy gesê het. Hy het mos gesê dat hy nie dinge met jou sal laat gebeur wat jou as Christen van balans sal afgooi nie. As daar dan dinge gebeur wat jou van God se pad wil afkry, sal God jou help om op die regte besluit te neem en jou dan die krag gee om te doen wat jy besluit het. Ek en jy beleef dieselfde as enige ander ou daar buitekant. Ons as Christene gaan deur dieselfde moeilikheid. Ons beleef dieselfde droogte en dieselfde verspoelings. Ons beleef dieselfde ekonomie, ons beleef dieselfde wêreldgebeure. Maar 1 Korintiërs 10 vers 13 sê dat God ons nie in die steek sal laat nie. Ek wil jou uitdaag om nie op dag 38 of 39 op te gee nie, maar om te glo dat elke probleem 'n vervaldatum het en te weet dat dag 41 op pad is en vas te hou aan die wete dat God ons nie sal los nie. Ek weet nie wat is die goed waarmee jy sukkel nie. En hier in lydingstyd is dit mos asof ons so 'n bietjie stywer vasdraai in die emosie van ons geloof en in die wêreld. Mens kyk na die wêreld so half bietjie deur 'n ander bril en sê maar waar is God? Wanneer kom Jesus weer? En dan reg deur die Bybel wil die woord vir ons sê, dag 41 is op pad. So maak 41 jou gelukkige nommer, want 41 is die uitkoms van die Here. 41 is wanneer God se genade deurbreek. Maar die wonderlike is dat in die 40 voor 41 was God daar. Het hy met die vuurkolom vooruitgetrek in die nag, met die wolkkolom in die dag. Hy is teenwoordig in ons swaar kry. Mag jy vasbyt deur 28, 29, 37, 38, 39, want God is op pad. En die uitkoms is verseker. Kom ons sluit die oë. Dankie Here dat U verhaal sê dat ons krisisse U nie oorweldig nie. Dat die emosies wat ons beleef nie vir U te groot is nie. Dat ons moedeloosheid U nie moedeloos maak nie. Here, help ons om vas te hou aan wanneer U saam met ons deur hierdie swaar kry worstel. Help ons om te weet dat 41 op pad is. Dankie Here dat ons ook weet dat 41 ook die ewige lewe is waar ons by U aansluit. Here, help ons om vas te hou en te weet U is goed en U is genoeg. Ook vir elkeen van ons wat deur 'n geweldige moeilike tyd gaan. Mag ons weet dat U daar is en dat U uitkoms op dag 41 gebeur. Amen.